hoogtepunt van Kyk Net se Silwerskermfees van 2013 was die film Vaanse Trein en die rolprent open volgende week in die theaters. Willie Esterhuizen vertolk die titelrol en wys daardeur 'n heel ander kant van sy akteurstalent as waarin ons gewoond is. Hy kuier vanavond hier by my op die Groenbank. Willie, baie welkom. Hallo. Jy weet, ons ken jou as Faikie, ons ken jou as Wolse, amper sê ek Molly, maar dis die ander, dis Lizzie. En Vaan, dis 'n groot sprong. Is dit regtig so 'n groot sprong vir jou as akteur? Ag, jy weet, as akteur moet jy dit alles kan doen. Hmm. En jy weet, komedie is eintlik moeiliker as drama. Dis juist wat ek jou wil vra, want die ouens sê dit is die heel moeilikste ding om te doen. En jy het 'n wonderlike loopbaan uitgemaak. Ja, ek maak my lewe daai. Maar ek moet vir jou sê, Van was wel 'n geweldige uitdaging, omdat dit die verstand van 'n 7-jarige in die lyf van 'n 50-jarige is. So hy het sy eie uitdagings gehad daai rol hoor. Willie, jy was baie jonk gewees, ek dink jy was net op universiteit en toe die Vaanse Trein gesien, die Pieter Fourie die drama. En het ek het reg, jy het daai dag gedink, ek wil dit nog speel. Ja, is dit die waarheid? Dit is die absolute waarheid. Ek het vir Willem de la Quera gesien as Vaan. Ja, hy het die eerste Vaan gespeel. En ek onthou dit so goed, ek het dink, dit was 'n hartroerende stuk om na te kyk, en hy het dit so goed gedoen. En toe kyk ek daarna, en ek onthou nog, ek het myself gesê, as ek enig groot is, wil ek Vaan speel. En luckily, I hit the jackpot, want dit is, kyk, so 'n rol kom net eenmaal in 'n loopbaan verby. En jy moet hom herken as hy verbykom, en jy moet hom gryp, en jy moet alles wat jy het aan sit, en die beste daarvan maak wat jy kan. Jy het iewers gesê, dit is soortgelyk aan 'n Afrikaanse Forrest Gump, en hoe sê hulle op Engels, I think it's overstating the case a little bit, maar daar is waarheid daarin. Maar dit is ook 'n geweldige uitdaging vir akteurs as ons kyk na Tom Hanks nie. Ja, nee, kyk, want jy kan dit so makkelijk 'n klug maak. Jy kan dit so makkelijk over the top maak. Ja. En daar moet ek sê baie dankie aan Koos Roots, want he toned me down the whole time. En jy weet, jy het ook dan nog Pieter Fourie se wonderlike stuk wat Koos in die most amazing draaiboek omskep het. Jy het die wonderlike dialoog, die wonderlike story en die fantastiese akteurs om mee saam te speel. Sy moes maar net jou ding doen. Kom ons wys 'n stukkie vir mense. Dit open nou die 24ste van hierdie maand. Dis reg. En in hierdie besondere knypie wat ons nou vir kykers gaan wys, is Kobus Rousseau ook teenoor jou, en hy was in die heel eerste Vaanse Trein. So dis baie spesiaal. Kom ons kyk. Bybel sê, eer jou vader en jou moeder. Ma is lank al dood, en jou tyd lê net om die draai. Jou tande begin al uitval. Van... Ek het laas nacht die uil gehoor. Hop, Van. Hy het op die dak reg bo jou bed gesit en roep. Van! Centrale. Hallo, Rena. Asseblief, krijg even dokter. Dit is van Frik. Sy moet gauw maak en hy moet suurstof saambring. Vir wie bel jy? De dokter. Nee, jy moet nie uit die naald. Een naald wat gesond maak, Van. Een kap van die naald in Olie Maas arm en sy is moer toe. Hy gaan nie vir ou Frik vat nie. Ou Frik is myne! Van, kom weg daar!